Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom weer eens by Straatwys. Nou vandag wil ek met jou oor 'n term praat wat dalk vir jou baie kompleks kan klink, wat jy dink wat het in laboratoriums gebeur en iets wat in boeke is en iets vir slim mense met wit jasse. En dis die term termodinamika. Maar eintlik is dit 'n baie baie eenvoudige groot woord wat 'n eenvoudige ding beteken. En dit is wat sê dat dis die natuur se manier om vir my en jou te sê dat niks in jou lewe gebeur verniet nie. Energie, en dit is waaroor dit gaan, verdwyn nie. Dit verander net van vorm en van rigting. En dit geld nie net vir sterre en engines en elektrisiteit nie, dit geld ook vir jou gedagtes, vir jou emosies, vir jou besluite, vir jou verhoudings en ook jou geloof. Nou hier is waar baie mense die trein mis. Baie mense leef asof hulle afstroom is, asof die lewe net met hulle gebeur, asof daar ergens daarbo 'n wêreld is, 'n land of 'n regering of 'n huweliksmaat of ander mense of 'n kerk of selfs God wat elke oggend besluit, vandag gaan ons besluit wat ons met jou gaan maak. En jy sit maar net en jy vat wat kom en jy kla en jy oorleef en jy sê, ag, dis maar hoe dit is my lot. Maar hier is die waarheid reguit en sonder 'n sugarcoating. God het jou nie geskep as 'n marionet nie. Daar is nie toutjies wat hy trek terwyl jy net dans nie. Hy het jou nie geskep sonder keuse nie. Hy het jou nie geskep sonder jou eie stem nie. Hy het jou geskep met vrye wil, met vlerke, met die vermoë om te kan kies, met die verantwoordelikheid om te besluit waarheen jou energie gaan en hoe jy gaan leef. En hier kom die kikker en ek wil hê jy moet baie mooi luister. Want as mense jou beheer, as jy so voel, as jy voel omstandighede beheer jou, as vrees jou dalk beheer, as skuld jou beheer, dan is dit nie omdat hulle so magtig is nie, dis omdat jy die beheer oorgegee het van jou lewe. Gratis, verniet en sonder om enigstens te dink daaraan baie keer. Niemand kan jou lewe vat sonder jou eie toestemming nie. Selfs beheer in verhoudings gebeur nie sonder 'n mate van oorgawe nie. Ja, daar is natuurlik plekke waar ons mense moet vertrou, anders is daar nie 'n verhouding nie. Maar vertroue is nie dieselfde as oorgawe van jou siel nie. Sodra iemand anders die stuurwiel van jou lewe vashou, op watter vlak ook al, is dit omdat jy dit oorhandig het. En nou hier kom die goeie nuus. Daar word baie gepraat van die term the alchemist. Iemand wat kan skep, iemand wat energie kan omskep, iemand wat selfs lood in goud kan verander. Maar raai wat? Jy is een. Jy sit vandag in hierdie oomblik in jou eie beheerkamer. En voor jou loop 'n lyn energie in, vars, kragtig, onpartydig, partykeer dalk ook so op so 'n mate bietjie negatief. En voor jou is daar 'n klomp handvatsels. Jy het 'n klomp keuses. Jy kan daardie energie wat jy kry, maak nie saak of dit positief of negatief is nie, kan jy stuur net waar jy wil. Jy kan dit stuur na haat of na liefde, na hoop of na moedeloosheid, na dankbaarheid of bitterheid, na groei of stagnasie, na betekenis of tydmors, na uitputting of essensie, na lewe of net na bestaan. Dieselfde energie, maar jy gee dit 'n ander rigting. So vandag, moenie leef asof jy afstroom is nie. Moenie leef asof alles buite jou beheer en buite jou gebeur nie. Moenie jou krag weggee en dan kla oor wie dit gebruik en waarheen hulle besluit hulle wil dit stuur nie. Maak keuses, maak bewuste keuses, vrye keuses. Kies hoe jou dag gaan lyk, kies hoe jou week gaan voel, kies hoe jy jou lewe gaan vorm en hoe dit vorm gaan aanneem. Want God het jou nie geskep om beheer te verloor nie, maar om saam met hom te skep 'n lewe wat jou toekom. So vandag, wees wakker, wees bewus en wees in beheer en stuur die energie in die rigting wat jy voel vir jou werk. So ek hoop jy het 'n wonderlike dag en tot ons weer saam stap, mooi loop.